Mike Loftus Versfeld, die Bulle het 'n indrukwekkende toer gehad. Vier wedstryde oor see gewen. En mens sou sê dat as hulle nou tuis speel in Pretoria, moet dit 'n baie groot bondgenoot wees. As jy weg kan wen, moet jy verseker tuis kan wen. Ons het al oor en oor en oor gesien hierdie rugbywedstryde, jy kan nie voor die tyd voorspel nie, maar 'n groot maar is dat die Bulle sal bepaalde gunstelinge wees, maar hulle sal dit nog op die veld moet doen. 100% en dis soos daai "talk is cheap" gesegde. En ek dink die Bulls het deur hierdie loop van die seisoen regtig bewys dat hulle 'n punt wil maak in hierdie kampioenskappe. Die groot ding vir my in hierdie kompetisie is die Bulls het gewys hulle het nou al die Ierse franchises geklop, hulle het geskiedenis gemaak daarso. Dis Suid-Afrika teen al die Walliese franchises hierdie naweek. En as jy gaan kyk na die wedstryd, Sharks gaan die toonaangewende wees en die Bulls gaan so half die stempel afdruk, dink ek, vir die Suid-Afrikaanse spanne teen al hierdie spanne. Maar die Bulls is werklik 'n gevestigde span. Hulle het baie momentum, hulle lê tans derde op die posisie, so hulle baie selfvertroue. Ja. En belangrik vir die Bulls om ook momentum te bou om hulle punte op die punteleer ten minste tweede te eindig. Dit gaan natuurlik moeilik wees om vir Leinster verby te gaan, maar ten minste moet probeer om vir Glasgow Warriors te klop. En dit is belangrik vir 'n moontlike kwartfinale en semifinaal, want dit is waaroor dit gaan nou. Jy moet tuis speel daar wedstryd en wie weet, soos dit tans gaan met Leinster, weet jy nooit, jy kan dalk 'n tuis eindstryd ook hê. Dis die groot ding en dis wat vir my lekker is van hierdie kompetisie. As jy dan kyk na die, kom ons noem dit die top 5, daar's regtig 'n punt of twee tussen die top 3 met die uitsonderinge van Leinster wat bietjie verder voor is. Daarso is dan so 8 punte verskil tussen die eerste en die tweede plek. Maar tussen Glasgow Warriors en Bulls is daar 1 punt verskil. So ons het deur die hele seisoen het ons gesê wenne raak van kardinale belang, maar tuiswenne is ononderhandelbaar. Jy moet daai en ek dink die Bulls het jouself 'n groot guns bewys deur bestendig te presteer deur hierdie seisoen en hulle sal hulle self 'n goeie kans wil gee om 'n tuis semifinaal en soos jy sê, hierdie nooit wat gebeur, dan kom dalk 'n gunsie ergens.